En dan word ons stil voor die Here. Here, dankie vir u woord wat ons kan lees, ook vanaand hier uit die boek Jeremia uit. Dankie dat ons weet, Here, al het Jeremia soveel 1000 jaar gelede gelewe, en dit opgeskryf wat ons vanaand kan lees, is dit vanaand net so nuut, soos toe hy dit geskryf het. En het dit vanaand presies net soveel waarde en betekenis vir ons ook. Dankie dat ons in Jeremia so baie kan leer. En dis ons gebed in hierdie aand ook, Here, dat u self hier teenwoordig sal wees en deur u woord aan die woord kom. En dat elkeen van ons, jonk en oud, sal leer, wat wil u vir ons sê uit hierdie boek uit. Kom, Here, praat met ons en leer vir ons om reg te luister, maar ook reg te doen. Ons bid dit in diep afhanklikheid in u naam alleen. Amen. Jeremia 15, en ek moes gesê die bladsynommer in my Bybel is op bladsy 805 in die Ou Testament. Jeremia 15 van vers 1 af. Die Here het vir my gesê, al het Moses en Samuel self met my gepleit, sou ek geen gevoel vir die volk gehad het nie. Stuur hulle weg van my teenwoordigheid af, laat hulle gaan. En as hulle vir jou vra, waar moet ons dan nou heen? Moet jy vir hulle sê, so sê die Here, wie vir pes bestem is pes toe, vir wie die swaard bestem is swaard toe, wie vir hongersnood bestem is hongersnood toe, wie vir ballingskap bestem is ballingskap toe. Ek gee oor hulle opdrag aan 4 soorte goed, sê die Here, die swaard om dood te maak, honde om die lyke weg te sleep, voëls en roofdiere om op te vreet en te vernietig. Ek maak die volk iets waarvoor al die koninkryke van die aarde sal skrik. Ek doen oor wat koning Manasse van Juda, seun van Hiskia in Jerusalem gedoen het. Wie sal vir jou jammer wees, Jerusalem? Wie sal medelee met jou hê? En nou weet ons natuurlik, as ons hierdie taal hoor, hoe die Here hulle straf en met hulle praat so hard en so wreed eintlik, dan dink ons aan vanoggend se boodskap, waar die Here sê, hy huil oor hulle, hy's lief vir hulle, en eintlik waarsku hulle, en wat hy sê, wil hy eintlik so graag hê, dat hulle moet omdraai en ophou om te doen. Vers 6, jy het my verwerp, sê die Here, jy het al erger geword, daarom het ek my hand teen jou uitgesteek en jou verwoes. Ek is moeg daarvan om jou te straf, te bly herroep, om jou straf te bly herroep. Ek het my volk met 'n gaffel uitgewan in die stede in die land. Ek het my volk se kinders weggevat, hom vernietig, want hy het hom nie bekeer van sy bose lewe nie. Ek het sy weduwees meer laat word, en die sand as die sand van die see. Ek het op jong manne se moeders helder oordag 'n aanrander laat toesak. Ek het skrik en angs hulle skielik laat oorval. Selfs die vrou wat 7 kinders gehad het, het in een gestort en na asem gesnak. Haar son het ondergegaan toe dit nog dag was. Sy was kinderloos en reddeloos. En wat daar van die volk oor is, lewer ek aan sy vyande uit om dood te maak, sê die Here. En nou praat Jeremia en hy sê, elende het my getref, toe ma my in die wêreld gebring het. Ek is 'n man wat dwars deur die land mense moet beskuldig en met hulle moet twis. Ek het aan niemand iets gedoen nie. Ek het aan niemand iets geleen nie en by niemand geleen nie. Tog vervloek almal my. Die Here het beloof, ek laat jou op die volk los, maar ten goeie. Ek sal vir jou by jou vyande voorspraak doen in tyd van nood en rampe. Kan 'n mens yster breek, yster uit die noorde of brons? Ek laat ander jou rykdom, jou skatte vat, Israel. Nie omdat ek iets in ruil daarvoor kry nie, maar omdat jy dwars oor jou land gesondig het. Ek sal deur jou vyande laat wegvoer na 'n land toe wat jy nie ken nie. In my toren sal daar 'n vuur losbreek en dit sal jou brand. Dan praat Jeremia weer en hy sê, U weet alles, Here. Dink aan my. Neem my onder U sorg. Straf my vervolgers oor wat hulle aan my doen. Moet tog nie U toorn laat voortduur en my laat sterf nie. Neem tog in ag dat dit oor U is dat ek beledig word. Ek het U woorde verslind toe hulle gekom het. Hulle was vir my 'n vreugde. Ek was bly daaroor dat U naam oor my uitgeroep is, Here Almagtige God. Ek kon nie sit waar daar gesels en gelag word en dit saam geniet nie. U het my in besit geneem. Ek moes alleen sit, vol van verontwaardiging wat van U afkom. Waarom is daar nie 'n einde aan my pyn nie? Waarom is my wond ongeneeslik en wil dit nie gesond word nie? Ek kan nie op U reken nie, net so min as op 'n stroom wat nie standhoudend is nie. Tot sover. En eintlik kan ons lees met daai laaste paar versies, maar ook van hoofstuk 15. Die Here het toegesê,
As jy jou woorde terugneem, sal ek jou weer in my diens neem. As wat jy sê waarde sal hê en nie onsin sal wees nie, sal jy weer namens my kan praat. Die mense moet jou volg, nie jy vir hulle nie. Ek maak jou vir hierdie volk 'n bronsmuur, waardeur hulle nie kan dring nie. Hulle sal teen jou veg, maar hulle sal jou nie oorweldig nie, want ek is by jou, sê die Here. Ek sal jou help en jou red. Ek sal jou red uit die mag van slegte mense, jou bevry van die wat op geweld uit is. Ons teksversies is vers 15 en dan 17 en 18, waar hy praat en hy sê, U weet alles, Here, dink aan my, neem my onder die sorg, straf my vervolgers oor wat hulle aan my doen. Moet tog nie U toorn laat voortduur en my laat sterf nie. En dan vers 17, ek kon nie sit wat daar gesels en gelag word en dit saam geniet nie. U het my in besit geneem en ek moes alleen sit, vol van die verontwaardiging wat van U afkom. Waarom is daar nie 'n einde aan my pyn nie? Waarom is my wond ongeneeslik en wil dit nie gesond word nie? Ek kan nie op U reken nie, net so min as op 'n stroom wat nie standhoudend is nie. Ons tema in die lydenstyd vanaand is lyding in ons eie lewe, swaar kry in 'n mens se eie lewe. Hoekom kry 'n mens swaar? Hoekom kom daar baie keer slegte dinge oor jou? Hoekom gebeur dinge met jou wat jy nie wil hê moet gebeur nie, maar dit gebeur tog met jou? En jy kry swaar en jy beleef dit as lyding. En lyding hoef nou nie iets verskriklik te wees dat jy ongeneeslike siekte het waarvan jy doodgaan nie. Gewone swaar kry. Dinge wat met jou verkeerd loop, finansiëel, by die werk, in jou vriendskap, in jou verhoudings, tussen vriende, waar ook al, in jou private gewone lewe, maar ook tussen mense. Dat dinge met jou sleg gaan en dan mag 'n mens vra hoekom. En nou lees ons van Jeremia. En Jeremia is een van die groot profete van die Bybel. 'n formidabele iemand, 'n baie spesiale iemand by wie 'n mens baie kan leer. En dit is nogal lekker om bietjie oor Jeremia te dink en te sien wat leer mens by Jeremia. Mense is nogal vreeslik nuuskierig oor ander mense se lewens. Mense wil baie keer op Facebook gaan en dan wil hulle kyk en veral bietjie skindernuus uitvind oor mense. En agterkom wat se skandes is daar aan hulle. Of mense lees glag hier agter in die huisgenoot het hulle sulke goetertjies wat hulle al die skandes van filmsterre uithaal en sê, die het nou weer dit gedoen en daai gedoen. En dan kyk hulle, wat gebeur met belangrike mense? En hoe is belangrike mense se lewens en wat gebeur in beroemdes se lewens? Maar as mens nou vanaand na Jeremia kyk, dan kyk ons nie na hom om skindernuus te soek nie. Ons kyk na hom om iets te soek in sy lewe en te sien maar, hoe beleef Jeremia sy lewe? En hoe beleef Jeremia ook as hy swaar kry en as dit sleg gaan, wat doen hy dan? Wat leer 'n mens in Jeremia se lewe? Wat mens by hom regtig kan leer ken. En dat mens kan sien of daar iets is wat ons in Jeremia raak sien, waaruit ons kan leer. En dan as mens by Jeremia kom en jy begin kyk, en wanneer Jeremia hierdie gedeelte skryf, dan gaan dit verskriklik sleg. Jy kan mos nou hoor wat sê hy vir die volk. Wat sê God? Hoe gaan hy met die volk maak? Dit is verskriklik. Daar is moord en roof en geweld en die volk gaan in ballingskap weggevoer word. Dis die slegste tyd waarskynlik wat ooit vir Israel sou aanbreek, kom nou. En jy kan dink hoe sleg is dit vir Jeremia, dat hy is die een wat dit moet gaan sê. Hy is die een wat voor die volk moet gaan sê, luister mense, ek wil net vir julle sê, die vrouens van julle wat kinders het, julle kinders gaan doodgemaak word. En baie van julle gaan self ook doodgemaak word. En die van julle wat huise het en plase het, julle gaan dit alles verloor. Dink jy net, hoe is dit, as hy nou as die profeet dit moet sê? Hy skryf dit, hy sê, Here, jy het dit vir my so sleg gemaak, want dit gebeur mos ook nie vandag sê ek het en môre gebeur het nie. Hy begin hierdie goed mettertyd vir die volk sê. En hy sê nou as hy in die stad loop, en hier sit 'n klomp mense en hulle drink wyn en hulle kuier lekker saam, dan kan hy nie by hulle sit nie. Niemand wil met hom kuier nie. Almal kyk maar liewer weg, want dis die ou wat die slegte nuus net altyd kom verkondig. So niemand wil weet waar hy is nie. En niemand wil met hom praat nie. Hy is eensaam, hy voel almal het hulle rug op hom gekeer. En hy beleef hierdie verskriklike slegte tyd in sy lewe. En dan leer ons hom ken en dan sê ons, wat sien ons in Jeremia? En vir my is die wonderlike. Die oomblik as dit sleg gaan, dan leer ons die ware Jeremia ken. En ons leer hom ken as 'n biddende profeet. As 'n profeet wat regtig bid. En 'n mens is eintlik
aangenaam verras. Dit is so lekker om nie teleurgestel te wees nie. Om te lees van Jeremia, dat hy's iemand, toe dit regtig sleg gaan, toe praat hy nie net meer oor God nie, en hoe is God en wat doen God nie, maar hy praat veral met God. Wie's God? Hoe's God? En hy praat met God self. Hy maak tyd om regtig met die Here te gesels, en met die Here te praat oor hoe die Here is. En daarom as mens Jeremia boek lees, dan kry jy elke keer hoe Jeremia weer teruggaan en met die Here in gesprek is. En met die Here praat oor wat is die Here se plan met hulle en hoe werk die Here met hulle. Maar dan die mooiste wat mens ook sien is die intimiteit in sy gebed. Hoe dat Jeremia praat met die Here uit sy hart uit. En ek dink dis vir elkeen van ons, of jy nou jonk is en of jy oud is, seker een van die belangrikste goed mos in ons hele lewe is dat ek kan bid en dat jy intiem met die Here kan praat. As ek Jeremia se gebed lees nie, en jy hoor nou wat gebeur als in die land, en die volk, en die mense wat laat doen, dan stel ek my voor, dis soos iemand wat jy 'n afspraak mee het, met jou eie vrou, en ek en Elsbie sit iewers in 'n restaurant, en dis 'n mooi aand, en ons eet saam, en hier die mense om ons, en die mense kuier, en hier loop mense, en hulle praat, en hulle gaan tekeer, en daar ry karre, en daar gebeur dinge. Maar ek en sy sit in hierdie restaurant, en ons kuier, en ons gesels oor iets waaroor net ons twee met mekaar wil praat, oor waaroor ons droom, en wat ons graag wil doen, en hoe ons dit beleef, en ons beleef hierdie wonderlike intimiteit van 'n gesprek tussen ons twee. En ek dink dis hoe Jeremia met God praat. Te midde van, in die boek lees 'n mens nou al hierdie geweldige goeters wat gebeur. Maar dan sit of hy stil word, en net hy en die Here praat met mekaar. Dis bietjie anders nie as wat ons gebede baie keer is. Ek dink baie keer is ons gebede amper soos, hier sit ek, en hier sit iemand anders, en God is die kelner. En ek en jy gesels, en ek in die wêreld praat, en ek en my vriende praat, en God staan hier aan die kant, en hy moet maar net kom bedien. En so af en toe, dan sê ek, Here, terloops ek het dit ook nodig. En dan plaas ek my bestelling in gebed by God, Here, en ek het dit nodig, sal U asseblief sorg vir dit. En Here, sal U asseblief sorg vir dit, en dan gaan ek en jy aan. En die Here moet nou maar hier wag, want 'n kelner is mos 'n waiter, is iemand wat wag, hy wag op jou. En hy wag nou maar, wanneer ek ietsie vir hom te sê het. En wanneer daar tyd is, dan sal ek vir die Here sê, wat het ek nodig? Ek dink baie keer is ons gebedslewe half so. Ons is besig met mekaar, en die Here moet maar wag, en wanneer ek kans het, sal ek hom sê wat ek nodig het. Dis nie Jeremia nie. God is nie Jeremia se kelner nie. God is Jeremia se intieme vriend. En hy sit, en hy en die Here praat met mekaar. En hy gesels met die Here oor wat in sy lewe aan die gang is, en wat gebeur met hom. En dan as hy met die Here praat, in sy gebed, is daar 'n paar dinge wat vir my uitkom wat belangrik is. En die een ding is, hy's bang. Jeremia is bang oor wat gaan gebeur. Daar's vrees in sy hart. Want die goed wat die Here gesê het, en daarom sê dit in vers 15, moet tog nie U toorn laat voortduur en my laat sterf nie. Neem tog in ag dat dit oor U is dat ek beledig word. Hy sê, Here, dit gaan sleg met my. Maar Here, ek het by niemand eers geld geleen nie, of vir niemand iets self geleen nie. Ek het nie moeilikheid gesoek met die mense nie, Here, maar almal is vir my kwaad. En Here, ek dink, dis oor ek in U diens is dat die mense vir my so kwaad is. En nou voel dit vir my, hulle gaan my doodmaak. Jeremia se lewe is regtig in gevaar. En nou is hy bang, en hy praat met die Here. En dis tog ook belangrik, nie, dat wanneer ons baie keer bang is, vrees het, dat 'n mens na die Here toe kan gaan. En dat hy al vir die Here kom sê, Here, moenie so ligtelik werk met my vervolgers nie. Here, U is so genadig oor die mense wat my so kwaad aandoen. Wil jy hulle 'n bietjie reg sien, die Here? Asseblief help my, staan my by. Mense kan met jou vrees na die Here toe gaan.
'n tweede iets wat ek in sy gebed lees is, hy's eensaam. En dis iets wat ons almal baie keer ken, as jou vriende met jou lelik maak, of as dit sleg gaan by die werk, baie keer weet jy nie, dit vroeg vir jou, maar wie is nog getrou? Wie kan ek vertrou? Met wie kan ek praat? En dan weet jy, ek kan na die Here toe gaan. Hy sê, ek het u woorde verslind toe hulle gekom het. Hulle was vir my 'n vreugde. Mense dink nogal, dis toe die Deuteronomium boekrol in die tempel ontdek is in die tyd van Jeremia. En hulle die boekrol toe gelees het, en vir die eerste keer na baie jare ontdek is weer. En hy het dit absoluut, Jeremia, hierdie Deuteronomium boekrol, hy sê ek het dit verslind. Hy het dit van begin tot einde deur gelees en vir die volk daarvan vertel. En hy haal dit baie keer aan ook. Hulle was vir my 'n vreugde, ek was bly daaroor dat u naam oor my uitgeroep is, Here Almagtige God. Ek kon nie sit waar daar gesels en gelag word en saam geniet nie. U het my in besit geneem en ek moes alleen sit, vol van die verontwaardiging wat van u afkom. Wat ons baie keer ook beleef mos, nê? Omdat jy kind van die Here, spot hulle met jou, draai hulle teen jou. En ek vroeg vir jy, maar jy's alleen, ek is nie in by die groep nie. En by die werk, ek het dit gesê, en nou draai mense teen my. Jeremia beleef dit in die oortreffende trap. Omdat hy vir die Here werk, is almal teen hom. En hy's eensaam. En dan kom hy en hy kom praat met die Here. Here, in sy eensaamheid, help my. Hy, in sy gebed, dink ek, kom daar pyn ook uit. Hy sê, waarom is daar nie 'n einde aan my pyn nie, vers 18? Waarom is my wond ongeneeslik en wil dit nie gesond word nie? En dis nie asof hy 'n regtige fisiese wond het nie. Maar dit gaan so sleg met hom. Dit voel vir hom soos iemand wat verwond is. En ek pyn, en hierdie pyn wil net nie weggaan nie. Daar's nie medisyne vir hierdie pyn wat ek het nie. En die Here moet my help, so sleg gaan dit met hom. En ek weet nie wat gaan my help nie. Hoe gaan ek gesond word van dit? En op die ou einde, dan gaan sy gebed half oor in woede. Dan word ek kwaad vir die Here. Wanneer die Here sê, ek kan nie op u reken nie, net so min as op 'n stroom wat nie standhoudend is nie. Dis dieselfde Jeremia wat gesê het, U is die waterstroom waarby ons kan kom drink. U is die een wat nooit ophou nie, by U kan ons bly, altyd skuiling vind. En nou kom en hy sê, U is soos 'n stroom wat nie standhoudend is nie. Ek het gedink ek kan drink, maar nou droog die stroom op. Ek is eensaam, en ek is seer gemaak, en ek het pyn, en ek is teleurgestel. En mens kan dit ook vir die Here sê, nie? Wanneer jy 'n persoonlike verhouding met die Here het, dan kan jy baie keer vir die Here, ek is ongelukkig, ek hou nie hiervan, ek weet nie hoekom nie. En dan lees ons, dan begin die Here met hom praat. En dis die gevolge, of die resultaat van sy gebed nie. Dat die Here vir Jeremia self moet lei na berou toe. Daarom sê die Here, as jy terugkeer, sal ek jou laat terugkeer, sal jy voor my aangesig kom, vers 19. Interessant, dat Jeremia, die profeet, 'n mens sou sê, as jy al die mense in Israel moes vat op hierdie stadium en sê, wie is die beste kind van die Here in Israel? Dan sou mens maar sê, dis Jeremia. En nou hoor Jeremia, maar Jeremia, jy kort 'n bietjie berou in jou lewe. Jy kort om terug te keer na my toe. En daarom hoor ons gedurig van hier af, jy moet kom en jy moet terugkeer, berou en terugkeer. Jeremia, jy is so besig met jouself, kom terug na my toe. Kom hoor wat ek vir jou wil sê. Kom bely jou skuld voor my, en kom hoor wat ek vir jou weer wil sê. Jy is so besig met jou eie swaar kry, en jou eie lyding, en jou eie pyn, en jou eie verontregting, dat jy vergeet het eintlik regtig wie is die Here. En daarom wat die Here vir hom sê, kry jou prioriteite reg, Jeremia. As wat jy sê waarde sal hê, en nie onsin sal wees, sal jy weer namens my kan praat. Die mense met jou volg, jy nie vir hulle nie. En dan sê die Here vir Jeremia eintlik hierdie mooi les. Hy sê, weet jy wat Jeremia, wat het met jou gebeur? Jy's 'n profeet. En jy was gewoond, al die mense luister na jou, en jy was baie populêr as jy preek. Die groot Jeremia, en almal kom hoor vir Jeremia. En toe jy nou die slegte nuus vir die volk moet bring, en toe is die volk vir jou kwaad. En nou is jy ewe skielik verontwaardig, amper soos Jona destyds, toe jy na Ninive toe moet gaan. Nou wil jy dit nie sê nie. En hoekom? Want eintlik Jeremia, luister jy nie meer vir my nie, jy luister net vir die mense. Jy volg eintlik die mense, jy kyk eintlik eers hoe gaan dit met die mense, in steede van eers te vra, wie's ek, wat wil die Here hê moet ek sê? Kry jou prioriteite 'n bietjie reg, Jeremia. Wie het jou aangestel, wie het jou in die eerste plek geroep? Ek het jou geroep, jy's in my diens, kom na my toe terug, hoor wat ek vir jou sê.
Moenie oos hoor wat sê die mense, en hoe reageer die mense, en wat dink die mense nie. Wat wil ek vir jou sê? En dan, die wonderlike, dan begin die vernuwing in sy lewe kom. Ek maak jou vir hierdie volk 'n bronsmuur waar jy nie kan dring nie. Hulle sal teen jou veg, maar hulle sal jou nie oorweldig nie, want ek is by jou, sê die Here. Ek sal jou help en jou red. Ek sal jou red uit die mag van die slegte mense. Jou bevry van die wat op geweld is, vers 20 en 21. Dan kom die Here en hy sê, kyk wat gaan ek vir jou doen. Maar dan moet jy na my toe terugkom. En dan moet jy sê, Here, wat wil jy moet ek doen? En ek sal doen wat u sê. Ek gaan nie eers meer hoor, eerste plek, wat sê my vriende? En wat sê die mense? En wat dink die mense van my nie? Here, wat wil u moet ek doen? As jy dan maak ek jou soos 'n bronsmuur, 'n ondeurdringbare muur. En jy sal agterkom, ek is by jou, ek sorg vir jou, ek lei jou, ek seën vir jou. En dan gebruik hy woorde soos red jou, verlos jou, bevry jou. Dan kom al hierdie woorde na Jeremia toe. Sien julle mooi draai die gebed uit nie. Waar hy na die Here toe kom met sy vrees en sy eensaamheid en sy pyn en op die einde self sy woede. En dan kom die antwoord. Jeremia, kom tot berou. Besef dat jy ook verkeerd gedoen het. Kry jou prioriteite reg en ek sal jou nuut maak. En dan sluit dit af wanneer die Here vir hom sê, en ek stuur jou op 'n nuwe pad. Hardloop die pad wat ek wil hê jy moet hardloop. Hardloop die pad waarop ek jou stuur. Gaan op hierdie pad, loop hierdie pad, volhard op die pad waarop ek jou geplaas het. Soos 'n lang afstand atleet. En interessant, ek het nie geweet die som atletes vanaand hier nie. En toe lees ek 'n storie waarmee ek die aand wil afsluit. En dis in 1980 het Rosie Roos die Boston Marathon gehardloop, wat die grootste marathon op daai stadium, ek weet nie wat nog steeds in die wêreld is nie. En niemand het nog ooit van Rosie gehoor nie. En hier op die einde toe wen sy. En natuurlik al die kameras is op, want julle kan dit gaan Google ook. Al die kameras is op haar en al die ligte en sy skielik wêreldberoemd dat sy hierdie atleet wat van nêrens afkom nie en sy wen hierdie groot wedloop. Nou ja, en toe natuurlik later toe hulle nou agterkom en daar's checkpoints wat jy moet deurgaan. Toe vind hulle uit sy het omtrent 2 kilometer voor die einde het sy begin hardloop. En toe sy geskort en agterna in groot slegte ellende het haar lewe eintlik geëindig. Alles het vas sleg uitgedraai. En die rede is dat sy het gedink, 'n mens kan sommer hier van 'n kant af inspring. En hierdie lewensmarathon hoef jy nie te hardloop van die begin af nie. Jy kan maar hier bietjie kroeken van die kant af inkom. Agterna was gesê dat sy 'n psigopaat is. Ek wonder nog op baie keer of mense nie religiopate is nie. Dat ons mense is wat vir die Here wil lewe. En ons wil vir die Here doen en ons wil kinders van die Here wees. En ons wil op die Here se pad wees. Maar ons wil nie die swaar kry hê nie. En ons wil nie volhard nie. En ons wil nie die hele lewensmarathon hardloop nie. Ons wil net die lekker kry deel hê. Ons wil eendag net by die hemel aankom. Ons wil eintlik net die lekker deel daarvan hê. En die Here moet net dat dit altyd goed gaan. En die Here het dit nooit beloof nie. Die Here het ons gesê, as jy my wil volg, tel jou kruis op en volg my. Loop saam met my op my kruispad in die lydenstyd. En op hierdie pad is daar tye wat jy wil moed opgee. Daar's tye wat dit swaar is, soos vir Jeremia. Jeremia wou hier moed opgegee het. Maar gelukkig bid hy. Praat hy met die Here persoonlik. En wanneer hy moed opgee en kwaad is en woede het en pyn het en eensaam voel en verontreg voel, en hy praat met die Here, dan draai sy hele lewe om. En hy kry weer hierdie nuwe lewe, hierdie nuwe krag, wanneer die Here sê, Jeremia, vergeet wat die mense van jou dink, ek is by jou, en ek sal jou dra, en ek plaas jou op 'n nuwe pad. Jy kan maar die wedloop van die lewe kan jy hardloop, jy kan voluit gaan, tot by die wenpaal eendag, ek sal by jou wees. Belangrikste is, waar jy ook al vanaand in jou lewe is, maak tyd vir die Here, praat met hom. En ek dink dit leer ons by Jeremia. Praat met die Here persoonlik. Maak tyd vir die Here. Net met hom, gesels met hom. Wanneer jy alleen is, wanneer jy stap, wanneer jy miskien net vanaand op jou bed lê, as jy van die nag wakker word, en jy dink oor iets, dink oor die Here, praat met hom, sê Here, wat wil jy vir my sê? Dink oor hom. Nie net vir hom vra nie, hy is nie die kelner, maar hy is jou beste vriend, met wie jy altyd
alles in jou hart kan deel, soos die Jeremia. Amen. Dankie Here dat U vir ons lief is. Dankie vir die voorreg om hier in die huis te wees vanaand. Hier waar ons kan stil word. Here, en alles ons tussen mense, is ons almal eintlik maar net een by U vanaand. En elkeen van ons, dit wat ons op hierdie oomblik dink, is alleen by U. En U, o Heilige Gees, werk in een van ons hart op 'n slag. En Here, ons wil vir U sê, ons wil tyd maak vir U. En ekskuus Here, dat ons hier baie keer soos 'n kelner gebruik, vir wie ons bestellings vir ons lewe wil gee, soos Jeremia ook wou doen. Maar dankie dat hy met U in 'n persoonlike gesprek gaan, en dat U altyd daar is, en dat U altyd getrou was vir hom, en steeds vir ons ook altyd getrou sal wees, maar dat U ons wil lei op die pad wat U wil hê ons moet gaan, nie die pad wat ons wil hê U ons moet lei nie. Lei U vir ons die pad, Here, en lei ons dan daarop, en seën vir ons op daai lewenspad. In Jesus naam. Amen.